gouema, welkom baie welkom by ons Woensdag uitsending en ons geselsin hierdie tyd oor spiritualiteit en spiritualiteitstipes. Ons kyk na hoe dit vir ons aanspreek, uh hoe ons ook daarmee identifiseer. Elkeen van ons het 'n ander tipe spiritualiteit. Ons gesels ook oor wat dit vir ons beteken in ons aanbiddingsstyl. Spiritualiteit help ons om te verstaan wat ons voorkeur aanbiddingsstyl wel is. Dis die manier hoe ons bewus raak van God se teenwoordigheid en ook ons reaksies wanneer ons bewus raak van God se teenwoordigheid. So dit is die dinge wat vir ons help ook in hierdie tyd want ons in hierdie grendeltyd het dalk ook meer tyd eintlik tot ons beskikking om met God besig te raak of toe te laat dat God met ons besig raak, bewuslik besig raak. En ek hoop dat ons so 'n ritme sal kan aanleer en sal kan volg mee. In die tyd dat ons onder neergedwonge greneltyd was, was dit vir ons maklik om te kies om weer ons dagse program dalk meer stilte tyd te hê of meer tyd te hê om 'n bietjie te sit en dink en te pyns. Uh tyd met God en stilte tyd deur te bring. Maar soosdat ons weer begin besig geraak, is dit is ons geneig om weer daai ritme uh, af te leer en ek dink dis belangrik dat ons heel eers aan God sal beweeg ook in dit wat ons in hierdie tyd stimuleer of dalk uh, af uh, afkeer aan kry. So dit is vir ons nogal belangrik om om dit te onthou. Ons het gekyk na gebedsposisies, hoe om jous in hierdie stilte tyd ook voor die Here in 'n liggaamsposisie te wees wanneer ons bid en wanneer ons stil raak. Jesus het vir ons kom leer dat ons in ons binnekamer moet stil word. Ons het gesien hoe Daniël dit doen ons kyk na samekomeste ons smag en verlang na ons eie samekomeste en daar's redes ook as gevolg van ons aanbiddingstyl spiritualiteit hoekom ons smag daarna uh, die tekste wat as hom help ook as ons psalms ons het momente in die natuur soos wat die inperking ook verander het het ons ook meer geleent hier om dalk ergens in die natuur te kan stil word ek weet van mense wat hulle motors uh, destyds eers by in die kar gaan sit het by die see of dalk nou kan uitklim en stap en dit is vir ons belangrik om dit te kan te kan verstaan oor onsself. Ons kyk ook daarmee na ons erediensstyl. Dit gaan nie net oor ons binnekamer of stilte tyd nie, maar die oomblike waarna ons verlang en en ook ons tipe eredienste. Nou, miskien is jy nie deel van Konobi gemeente nie en jy kan dalk assosieer in jou eie ruimte, jou eie geloofskonteks waar jy is. Jou eie geloofsfamilie daar waar jy ook kies om te gaan aanbid of waarna jy verlang om saam met jou medegelowiges te wees in jou eie gemeentekonteks. Ons het ook vir mekaar gesien dat hierdie ontmoetings op verskeie plekke gebeur. Intellektueel ons het verlede week gekyk in Sondag na jou die die plek van jou kop, jou denke, daai intellektuele manier jy kon konekteer met die Here. Dit gebeur baie keer in ons belewenis in ons hart, daai dimensionele terreine waarvan ons intuïsie ook eintlik deel is, die mystieke manier wat ons ons verbeelding meer gebruik en dan gebeur dit baie keer ook in ons aksies of in die dinge wat ons gaan doen dalk ons betrokke raak op op verskillende maniere ook in ons geloofskontekste of in ons lewens. Ek hou daarvan en daar is iets wat ek nou net ontdek het in my navlees en oplees oor hierdie onderwerp is daar vir my drie feës wat uitstaan. En dit is my nogal belangrik om hulle te onthou want in ons ontmoetings met die Here soek ons almal na vervulling. Ons soek na vergenoeging. Ons soek na 'n oomblik wat ons ook versadig en wegstap. En dit het my gehelp om te ontdek in hierdie oplees dat dat dit op verskillende plekke vir ons lê. Want party mense kry die vervulling in intellektueel, in 'n in, in kop. Ander mense kry daai vervulling of versadigingspunt of ver, vergenoegd wees in hulle hart. Of hulle kyk, kry dit in hulle in hulle ruimte van 'n verbeelding, hulle intuisie in en hulle kontemplasie. En ander mense kry die vervulling wanneer dit hulle inspireer om iets te gaan doen of om aksie te neem. Die die hand tipe is So ons almal maak nie saak watter spiritualiteit nie smag na 'n ruimte en atmosfeer. Dis belangrik dat die plek waar jy stil raak, die plek waar jy ontmoet, die plek waarin jy bewus raak van God of die plek waarin jy 'n ruimte waarin jy reageer, of dit nou in jou huis, jou binnekamer is of in, in 'n kerkgebou of in 'n stadion, waar ook al, waar ook al dit is, uh uh soek ons na 'n stuk atmosfeer want dit jaag daai binne ruimte van jou, of dit in jou kop, jou hart, in jou mistieke area is of in jou aksies wat jy doen, jou gehoorsame aksies, soek jy na daai ruimte. En vir ons as predikers is dit baie keer belangrik of mense wat 'n aandeel het in die skep van sulke ruimtes. Want ons skep dit eintlik inteneel as ons byvoorbeeld vir 'n Bybelstudiegroep gereed maak of 'n uh, groep in ons gemeente wat uh, gereeld met mekaar kom het om oor die woord te gesels, soos die Logos groep in die aand of in die oggend of dit 'n tienergroep is of dit 'n erediensruimte is of 'n Bybelstudiogroep is. Dis belangrik baie keer om die regte atmosfeer en ruimte ook te skep sodat dit vir ons makliker is om daarin te beweeg. Die teks wat deel wat ons in hierdie tyd jaag is natuurlik die een wat gaan oor Moses se ontmoeting met die Here en ons ons het vir mekaar gesê dat eintlik al vier spiritualiteite se ehm um, besig wees in hierdie ontmoeting sien ons in Moses eintlik as 'n voorbeeld. So ons staan nog vir 'n wyle by hierdie teks in Eksodus 3 stil. Um, en wat vir my nogal opvallend is, is dat Eksodus 3 se ontmoeting al vier hierdie spiritualiteitsmomente bevat en ons leer iets by Moses en ook van onself. sien Moses soek na vervulling in sy syne skierigheid. Die die teks begin en die vertelling begin uh en Eksodus sê dat, dat Moses op Eksodus 3 dat Moses sy skoonpa, Jethro se skape opgepas het. En dan sien hy 'n bos wat brand en terwyl hy kyk sien hy dat die doringbos aanhou brand maar nie uitebrand nie. Dit prikkel syne skierigheid en hy sê vir homself ek wil tog 'n bietjie nader gaan om hierdie wonderlike verskynsel te bekyk. Hierin identifiseer ons iets van die hart spiritualiteit kant van van Moses. Ons sien dat hy uh vir homself vra, uit hierdie binnige gesprek, waarom brand die doringbos dan nie uit nie? en hy wil iets dieper gaan beleef, iets persoonliks gaan beloof. En dan praat die Here met Moses en hy sê vir hom: "Moenie nog nader kom nie. Trek jou skoene uit. Jy staan op heilige grond." God stel homself bekend as die God van Abraham, Isak en Jakob. En dan maak Moses sy gesig toe. Hy reageer op hierdie bewusvording van God se teenwoordigheid en dit is 'n reaksie van respek en oorweldiging. Ons praat van van heilige vrees. Daai vrees van die Here. Die ou mense sal, ouer mense, kom ek sê dit is so, sal kan identifiseer daarmee dat ons baie keer ook tekste gehad het van die ou vertalings gepraat het van vrees vir die Here. Ons praat van agting, respek, eerbied vir die Here. En hy wys dit in hoe hy reageer, ook met sy liggaam reageer. Sy skoene trek hy uit, sy gesig maak hy toe. Later in vers 11 raak sy hart onrustig en jy sien ons Moses se se hart kant na vore tree hy hierdie twyfel vra begin vra hy word oorweldig in hierdie ontmoeting en in die opdrag en die uitdaging wat voor hom voor lê en dan sê hy maar wies ek dat ek dit sou waag dit is 'n tipiese hartreaksie uh dit dis besefking skielik dat raak hom persoonlik en dit gaan hom uitdaag in hierdie proses is amper asof Moses eerder in die oomblik van hierdie ontmoeting wil bly en die uitdaging wil wil vir my. Nou jy sal oplet dat ek in hierdie video sulke lekker goed neergesit het wat hier rond lê en dit is dit is baie keer tipies van die hartspiritualiteitsmense. Ontmoeting met die Here moet ook vir hulle lekker wees. Euh selfs in daai eerbied en respek is haar groot neiging van die hart wat vir ons lê om te weet dit was 'n goeie en 'n lekker oor ontmoeting met die Here. Euh dit is soos fireworks, hè? Nee? Hierdie prentjie help my om om iets daarvan dieper te verstaan uh, en te verduidelik. So, daar's ses kenmerke wat ons by elke personality type definieer om dit te definieer waaroor dit gaan. Nou van hartontmoetings is die volgende dinge baie belangrik wat ons onthou. Hartsmense hou van gloedvolle uitdrukkings van geloof en persoonlike warmte. Uh, on, ons sien dit ook uh, natuurlik baie keer in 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 uh, by eenkoms wat gehou word die die energie wat daar is. Vir geloofsgroei fokus hierdie mense op innerlike eh uh, heiligheid en 'n persoonlike verhouding met die Here. Moet my help laat groei. Eh uh, dit met my eerste trek. Natuurlik is koinonia, dat saam wees, daai fellowship vir hulle belangrik, maar daar's 'n gemeenskapheid daarin. Dat ek 'n persoonlike getuienis het uh, na die tyd ook oor die ontmoeting. En baie keer is die is die neiging wanneer dit ongesond of ongebalanseerd raak, is dat mense baie keer meer getuig oor die ontmoeting as wat hulle getuig oor die God wat ontmoet is in in dit. So daar is in elkeen van hierdie spiritualiteitsdiepe 'n ongesonde kant of 'n gevaar kant. Een van die, die bronne wat ek gelees het, praat ook van die sekte kant daarvan. En dit is nogal 'n bietjie 'n negatiewe woord om om te herkou, maar dit is wel waar. Is ons kan nie net soek na 'n emosionele belewenis wat ons het nie, want dan kan ons net so aan na sportbyeenkomste gaan of na 'n nagklap of wat ook al jou voorkeur is wat jou energie wek, maar die kerk of 'n ontmoeting met die Here is nie dit nie. Here dienste is nie dit heel eerste nie. Dit is 'n stukkie bederf wat ons kry, maar dis nie die hoofrede hoekom ons daar is nie. Die derde wat ons moet onthou is dat dat hartsmense bydra het om te lewe. Dis mense met gemoedelikheid. Dis mense met warmte, entoesiasme. Dis bemoedigende mense. Ek dink ek kan 'n beter woord daarvoor, daarvoor kies ek want hierdie energie is vir ons belangrik en ook goed. En dan die die vierde ding is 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 dat gebed in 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 mense met met 'n hartspiritualiteit hou van vryheid van uitdrukkings in gebed. Die inhoud van hulle gebede of mense waarna hulle luister wat dan bid moet 'n brandende hart vir God en vir mense wys. Het dit inspireer hulle en dit voer hulle mee maar dit gee ook vir hulle energie dan hulle geloof groei. Hoelyk like eredienste? Eredienste vir hierdie mense moet 'n atmosfeer hê wat hulle meevoer. Dit moet 'n gemaklike atmosfeer wees met wisselinge en selfs onvoorspelbare littergie. Nou vergelyk ek byvoorbeeld by met die koop of selfs die mystieke mense uh, wat hou van van voorspelbare orde, voorspelbare littergie en en ritme in 'n erediens is hierdie mense wat nie uh, soveel daarvoor omgee nie. Dis vir hulle belangriker dat daar 'n begeleier moet wees wat vir hulle 'n rustigheid gee. Iemand wat dit fasiliteer maar wat hulle saamneem en meevoer. Hulle hou van 'n positiewe energie binne inkomste. Nie net eredienste nie enige byeenkomste. Rus is dus, dus byeenkomste met uh, 'n belewenis van 'n uh, dinamiese prediking of woord of boodskap wat gebring word. Dit moet intiem wees. Dit moet persoonlik wees. En dan die sesde ding, musiek en sang vir sulke mense tydens byeenkomste moet baie wees daarmee. Dit moet daarmee lekker gesing word. Hulle kan nooit genoeg sing nie. Euh meevoering van die musiek en die melodieë is vir hulle baie belangrik. Die ritme wat dit in hulle losmaak. Uh, jy sal sien ook dat dit die mense is wat hou van beweging as hulle staan of sit of wat ook al hulle doen hulle reageer met hulle hele lyf. Um en so met al terwyl daar is 'n fisiese uitdrukking eh uh, wanneer hulle ook besig is met die sang. Die skrifgedeelte is wat wat vir mense met 'n hartspiritualiteit aanspreek is, is iets wat hulle persoonlik aanspreek. Dit is dit moet iets wees wat hulle oproep na iets toe. Dit moet iets iets wat hulle wat hulle bemoedig en en aanvier die tekste wat wat hulle verkies en voorkeer aan gee baie keer in die Bybel is is verse of skrifgedeeltes met goeie nuus en met hoop. Dis mense hou baie keer hou van konfrontasie nie. Ehm um, as hulle korreksie in hulle lewe wil aanbring, moet hulle ook die korreksie kan geniet. So hulle vermy baie keer die negatiewe energie van die korreksies. So my vraag is elke keer hoe klink dit soos jy? Is dit is dit spreek dit jou aan? Dan moet jy weet daar is daar is ongelooflike dinge wat jy ook vir ons kan kan bydra wat jy vir baie meer mense kan aangee. Uh, dis die mense wat ek baie keer geniek, geniet om net net te staan en kyk wanneer hulle geniet om die Here te loof en te prys. Uh, ek kyk na hulle gelughaans presies. Ek weet in daai oomblik en in daai moment is hulle regtig in 'n persoonlike ontmoeting met die Here. 'n uh, Mens moet nie baie 'n uh, keer beweeg na 'n bedreigende reaksie wanneer mense dit doen want hulle het vrymoedigheid om hulle hande op te steek en en regtig uh, te geniet wat hulle uh, uh, wanneer hulle sing. Ek bet baie keer hulle dat hulle dalk nou die mees melodieuse klanke wat hulle uiteer, maar dit's 'n joyful noise wat hulle vir die Here uiteer. Hulle doen dit met hulle hele hele wese en, en ek geniet dit om die in die oomblik te sien wanneer iemand geniet om dit op hierdie manier te doen. Klink dit dalk nie soos jy nie? Wel onthou dan Jy kan ook iets by hierdie mense ontvang. Selfs al moet jy net vir die Here dankie sê dat daar iemand langs jou of om jou naby is wat jy sien wat in daai ontmoetingsoomlik met die Here is om dan ook net die Here te loof en te prys daarvoor. So ons hoef ook nie bedreig te voel wanneer ons in in mense se omgewings wat anders as ons is nie. Uh, ons kan ook net eh uh, selebreit hoe hulle is en hoe hulle die Here ook aanbid. So kom ons word self ook stil en in aanbidding kom ons bid saam. Jare, dankie dat ons verskillend gemaak is. Dankie dat dit soms vir ons ook net lekker is om te geniet en om te sien hoe ander mense aan 'n ontmoeting met u is. Mense met passie en vuur en wat aan daai oomblik het geniet en dit is vir hulle ook belangrik. Ons is nie altyd dieselfde nie, maar maar Jare, ons is heel wesens wat elkeen van hierdie aspekte ook in ons binne steek. Soms het ons meer nodig om in sekere areas of ruimtes of in oomblikke te kan vertoe. Ons weet ons kan nie die hele tyd in haar spasie wees nie. Ons kan nie die hele tyd in haar atmosfeer van ruimte wees nie. En soms het ons die bederf van een spesifieke. Maar dankie dat ons ook meer kan leer oor onsself en oor ander mense. En dat ons ook kan beweeg na balans in ons geloofsgroei. So help is om dit te omhels, soos wat U ons gemaak het en soos wat U ons wil ontmoet en soos wat U ons bewus maak van die teenwoordigheid en soos wat U ook wil hê ons moet reageer op die teenwoordigheid. Op die alomteenwoordigheid mag ons bewus daarvan en mag ons die ander syte en ander mense ook waardeer en mag ons dit erken. Mag ons iets daaruit leer en daaruit ontvang. En ook omdat dit ons ook 'n bydra aan hulle lewens het. Ons kan ook insaai in mekaar se lewens. Ons bid dit in Jesus se groot naam alleen. Baie dankie vir die oomblikke in in hierdie oggend om net saam te dink en ook ieder bemoedig te word. Want daag ons verlang almal, ek ook self na ons eh uh, erediens en ons erediensstyl hier in Kenobi, in Kanobi en ons unieke omgewing. Maar mag ons kan kan volhard in hierdie tyd. Mag ons mekaar ook bemoedig wanneer ons woord vir mekaar aangee. Mekaar bemoedig om te onthou dat ja, hierdie sal ook verbygaan. Eh uh, volhard, bly gesond en mag jy dit wat jy by die Here kry ook vir ander aangee om ook weer vir hulle te bemoedig. 'n uh, Lekker week verder vir ons geself Sondagoggend weer.